Hier is twee van mijn eiers. En dan? Traditioneel doen hulle dit nie. Een stuk boerewors. Van een hoender. Een woord wat onze kerkmense niet goed gebruik nie. Nou gaan ons my pa in een pan braai. Hy het een prachtige eier. En ons gaan hom skeer. Ons gaan hom in lelietjies inskeer. So jy breek vir hom oop. Dit is een fantastische ding. Hier in die oond het ek drie groot swaard om mense baie dun gesny. Dat hulle net skyfies vorm. Toe ek die eerste keer vir 'n vrou daarvan vertel, het sy gesê ek sal die nasie doodmaak. Nou het ek die ander vel van hierdie swaard om mense, maar ons sit hom nie in ons kos nie. Nou, hy gaan nou in die oond in teen 10 tot 20 grade vir so 180 minute. Dit kan nie makkeliker wees as dit op die aarde nie. Hy kan uitpeel, hy kan alles, hy bak soos 'n taart, maar hierdie is wonderlik vir mense wat nie vleis eet nie. En dit gaan nie presies lyk soos 'n haddock nie, maar jy gaan dieselfde sensasie beleef. My eiers sit nou in my kiewe. Hy hang bietjie af, maar hy soet en sappig. Soos hierna, na al die jare, kom ons terug en vat ek 'n stuk boerewors vas. Dit wat al moet plesier in die lewe ook wees.